Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Vriendskap met Christus se vriende. Ek is 'n metgesel van almal wat U vrees en van die wat U bevele onderhou. Psalm hoofstuk 119 vers 63. Dit is natuurlik om geselskap te soek. Almal sal metgeselle vind of maak. En net in verhouding tot die sterkte van die vriendskap sal die hoeveelheid invloed wees wat vriende oor mekaar sal uitoefen, ten goeie of ten kwade. Jong mense wat in mekaar se geselskap gegooi word, kan hul assosiasie 'n seën of 'n vloek maak. Hulle kan mekaar opbou, seën en versterk, verbeter in gedrag, in geaardheid en kennis, of deur hulself toe te laat om onverskillig en ontrou te word, kan hulle slegs 'n demoraliserende invloed uitoefen. Dit is deur die volgelinge van Christus te lei om met goddeloses te assosieer en in hul vermaak te verenig, dat Satan die suksesvolste is om hulle tot sonde te verlei. Die volgelinge van Christus moet hulself van sondaars afsonder en slegs hul geselskap kies wanneer daar geleentheid is om hulle goed te doen. Ons kan nie te vasbeslote wees om die geselskap van diegene te vermy wat 'n invloed uitoefen om ons van God weg te trek nie. Terwyl ons bid, lei ons nie in versoeking nie, moet ons versoeking so ver moontlik vermy. Deur die keuse van bose metgeselle is baie stap vir stap van die pad van deug gelei na dieptes van ongehoorsaamheid en losbandigheid, waarin hulle eens op 'n tydstip sou gedink het dit onmoontlik sou wees om te sink. Ons kan weier om korrup te word en onsself plaas waar bose omgang nie ons harte sal korrup nie. Individueel moet die jeug soek na omgang met diegene wat met onwrikbare stappe opwaarts swoeg. Beter as al die vriendskap van die wêreld is die vriendskap van Christus se verlosters. Die warmte van ware vriendskap, die liefde wat hart tot hart bind, is 'n voorsmaakie van die vreugdes van die hemel.